In hierdie video kyk ons na inflasie. Sekere goedere wat jy aankoop en dienste wat jy benodig, se prys verhoog deurentyd en dit word inflasie genoem. Die inflasiekoers is dan die persentasie waarmee hierdie goedere en dienste se pryse verhoog. Hierdie verhoging word jaarliks bereken en daarom word daar van die saamgestelde rente formule gebruik. Die inflasiekoers word deur 'n wye reeks faktore beïnvloed. 'n Paar voorbeelde hiervan is die vraag na 'n spesifieke produk, die produksiekoste en ook die brandstofprys. Voorbeeld 1. Die gemiddelde jaarlikse inflasiekoers vir die afgelope 20 jaar was 7,5%. As 'n huis 20 jaar gelede R570.000 gekos het, hoeveel sal dieselfde huis nou 20 jaar later kos? Hier word ons 'n inflasiekoers gegee en daardie is dus ons I-waarde. Die oorspronklike of beginbedrag is R70.000 vir hierdie huis en ons wil die prys van die huis bereken, dit wil sê die A-waarde, 20 jaar later. En nou kan ons net in die formule invervang. Die beginbedrag is R570.000. Die rentekoers, of hier dan nou die inflasiekoers, is 7,5, wat ons moet deel deur 100, en dit is vir 20 jaar. 20 jaar later sal hierdie huis dan R2.421.275.13 kos. Voorbeeld 2. 'n Persoon verdien in 2023 'n salaris van R30.000 per maand. Wat was hierdie salaris 10 jaar gelede, indien die gemiddelde inflasiekoers vir die afgelope 10 jaar 6,1% was? So, omdat hulle hier vir ons vra wat die salaris in die verlede was, gaan ons dus die beginbedrag bepaal en ons weet die eindbedrag, die A-waarde, 10 jaar later is R30.000 teen 'n inflasie van 6,1%. Weer weet ons dat inflasie saamgestelde rente is en ons begin met ons R30.000 aan die linkerkant en ons wil vir P bereken en die inflasiekoers was 6,1% wat ons deel deur 100 vir 10 jaar. Om dan nou hier vir P op te los, gaan ons die hele regterkant staakie links moet wegdeel. 10 jaar gelede was hierdie persoon se salaris dan R16.594.62. Hierdie is natuurlik as ons aanvaar dat jou salaris altyd ook met inflasie sal aanhou styg. Dit gebeur nie noodwendig nie. Voorbeeld 3. Veronderstel 'n kaartjie vir 'n rugbywedstryd kos R250 en sal binne 5 jaar verdubbel. Wat was die gemiddelde inflasiekoers dan? So hier word ons gevra om nou die koers te bepaal. Die beginwaarde word vir ons gegee en so ook die aantal periodes. Dan word hier gesê dat die beginwaarde sal verdubbel en dit gee vir ons 'n aanduiding van hoe ons dan ook die eindbedrag kan bepaal. Dit moet dubbel die beginbedrag wees en dus R500. En nou kan ons weer in die formule invervang. En nadat ons invervang het, moet ons nou vir u oplos. So ek gaan begin deur eers die 250 buite die hakkie weg te deel en dan die 5de mags wortel te neem om ook van die eksponent ontslae te raak. En dan bly daar regs net 1 plus u oor. En om dan vir u te kry, moet ons nou nog aan die linkerkant 1 aftrek. U is dan 'n desimaal van 0,14869 en dit beteken die inflasiekoers is hier die waarde gemaal met 100 wat 14,87% per jaar is.